Ek wil u net gauw bemoedig vir oggend. En ek wil sommer net vra dat u dit net sal in gedagte hou wat ons gesing het vir oggend of ons harte net Jeremia aanbid het vir oggend om te sê the battle belongs to you. Toe ek vir oggend het ek sommer my hart met hierdie ding in my hart wakker geword. En dit is dat hierdie gedeelte waar die Here Jesus in Lukas 5 bedien het, en daar was een melaatse, en die melaatse uit die aard van die saak was so moedeloos vir sy toestand. Nou ons kan nou dink, hoe moet een melaatse voel, maar melaats in die Bybel, ek meen as ons nou vandag terugkyk, en dan dink ons melaats, ja, maar wie is nou melaats? Ons sien nie meer melaatses nie, maar die simboliek of melaatsheid het in die Bybelse tyd was iets gestaan vir onreinheid. Dit was moes, as iemand aan 'n melaatse geraak het, niemand mag aan hom geraak het nie. En hy was die outcast ene, want allemaal het hom uitgewerp, omdat hy melaats gevoel het. En melaatsheid in vandagse tyd is, as iemand onrein voel, en sikkel met 'n probleem, en sikkel met, en het voel vir jou so, dat iemand outcasted is, of dat ek outcasted is, met ander woorde, een persoon wat vandag geestelik melaats voel is, iemand wat sikkel met een probleem, wat hy nie van ontslaa kan raak nie. So dit is die hele ding rondom melaatsheid. En hierdie ou, ek lees dit net vir u, en terwyl hy is, Lukas 5 vers 12, maar ek lees dit net goed vinnig vir u, en terwyl hy in een van die stede was, kom daar een man vol van melaatsheid, en toe hy Jesus sien, val hy op sy aangesig en sê vir hom, en smeek hom en sê, Here, as u wil, kan u my reinig. Ek dink nou vir oggend aan wat ons gesing het, en gesê, the battle belongs to you. Every fight I fight from my knees. I'm desperate for you. You are a good, good father. Om dit in gedagte te hou. Daarop steek hy sy hand uit, as Jesus steek sy hand uit na hierdie ou, en hy sê, en raak hom aan, nou geliefdes. In daardie tyd vir iemand om 'n melaatse aan te geraak het, was ongekend. Dit was nie supposed gewees nie, as jy verstaan wat ek bedoel. En wat het ons al baie al gesê, ons is so ingestel baie keer om vir mense net hande op te lê, maar die hart van die Vader is om mense arms om te lê. Stem jy saam, as jy verstaan wat ek bedoel. En dit is die boodskap, net die aksie van die Here Jesus, het die fariseers en die omstanders gevloor, net in daai oomblik, dat daai melaatse onthou, hoe het hulle met die melaatse gewerk, hy was buite die stad gewees, as hy aan hulle geraak het, was hulle aangesteek, dit was daai tyd se COVID gewees, as jy nou verstaan wat ek bedoel, en, maar hoor nou wat sê Jesus, hy raak hom aan, en ek dink nie, hy het net so getats nie, ek dink Jesus het hom toegevou, ek dink dit is hoe Jesus, ek dink Jesus het hom nog geklomp soene op sy kop ook gegee, en hy sê hierdie woorde, ek wil, kom ons sê net gauw, Jesus wil, yes, kom ons, dat jou hart het net hoor vir oggend, Jesus wil, hy wil reinig, hy sê ek wil, word gereinig, en dadelijk hierdie melaatsheid hom verlaat, toe gee hy hom bevel, om dit aan niemand te sê nie, maar die rede daarvoor is, omdat hy 'n Jood was, en die Jode mag nie op die kol geweet het, dat Jesus die Christus is nie. Goed, maar gaan vertoon jou aan die priester, want dit was die gebruik in die tyd, en offer jou en reinig, vir jou reiniging, soos Moses voorgeskryf het, tot hulle getuienis. Goed, maar net hierdie woorde vandag, het ek vir oggend in my hart mee wakker geword, en dit is dat Jesus' woorde is, ek wil, en toe die melaatse so kyk, toe sien hy, verbeel jou as die melaatse vir die eerste keer in 'n spieël gekyk het, en homself bekyk en besnuif het, en agtergekom het, maar hy's skoon. Wat was die emosie, wat denk jy moes die wow gevoel gewees het, en dis my gebed vandag, en ou Joe gaan vandag vir ons bietjie voorvat, hy het my gevra, nee, ek joke nie, maar voordat hy vir ons, kom ons maak dit ons oortoe, ek wil net vir oggend
vir mensies bid, as het reg is so, kom ons maak net ons oort so toe, en as jy dalk vir oggend, for some reason, want onthou, hy is a good, good father, en die Here is so ingestel vir ons harte, die Here is so ingestel, en hy is, Irina het nou gesê, hy is bezig met jou, sy ingesteldheid is by jou, en die Here weet wat jy beleef, en die Here weet van daai diepe gevoel, as hier iemand is vandag, van melaatsheid, en sê Here, as u wil, sal u my ook gezond maak, en my gebed nou, Papa God, is dat u elkeen vanoggend die arms sal omlee, dat u ons sal aanraak, en dat ons in ons harte sal ervaar hoe u vir ons sê, u wil, maak net jou hart oop vir die Here in hierdie oomblik in dit, in die naam van Jesus. En ek bid Here dat ons in die spieël sal kyk, en Here die waardigste spieël, die mees ware spieël vandag, is u woord, is u opinie oor ons. En ek bid vandag, Here, gebruik hierdie geleentheid, dat ons in die spieël sal kyk, en ons eie skoonheid, die feit dat ons skoon is, van melaatsheid, dat ons het sal raak sien, en dat ons ook net kan sê, Here, ek kan nie anders, ek kan nie stil bly, oor wat die Here gedoen het, ek bid het vandag, kom werk in ons midde, Here, in Jesus naam, yes, amen, my blessings, geniet het uit jou. Hallo, sê goeiemorgen. Alright, ons kan vandag begin by Galasiërs 5. Dit is maar waar ons meeste van ons tyd vandag gaan spandeer. So ons gaan begin by vers 16 en 17. Nou hier is ook nou die eerste keer wat ek nou nie een mic by my het nie. O, ek moet wegtrek. Hallo, is dit beter? Baie beter. So as ek nie weer om my handen te maak nie, of awkward is hier so, vergewe my. Maar kom ons vat om. Galasiërs 5 vers 16 en 17. Ek gaan net die NIV uitlees vir die meeste van die tyd, hier en daar as hy verander sal ek vir julle sê. So vers 16 sê, So I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the flesh desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the flesh. They are in conflict with each other, so that you are not to do whatever you want. Nou, en dan gaan het later ook nog aanhaal, Romeine 7, sê Paulus vir ons, die goed wat ek wil doen, die kan ek nie doen nie, of ek sukkel om het te doen, maar die sleg wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En het laat het klink asof het hierdie touwtrek is in homself, van wat ek wil doen en wat ek moet doen, en wat ek nie recht krij nie, en wat ek ongelukkig recht krij om te doen. En hoeveel keer is het met ons ook so? Met ons as christene, ons wil lewe op die regte manier, ons wil lewe soos wat Christus wil, ons moet lewe, maar hoeveel keer gaan ons uit, en ons kan nie daarby hou, en hoeveel keer gaan ons uit, en ons struikel, en ons uitgaan, dan val ons weer terug in ons ou gewoontes in, en in ons ou goeders in, en even goed wat ons weet, ons is nie veronderstel om te doen nie. Nou, soos om een voorbeeld te gee, weet hoeveel keer van ons ry, nou in die pad af, of ons ry hier op die lang pad uit, en vir een of ander rede, ek weet nie hoekom nie, maar vir een of ander rede, as ek nou besluit, ek gaan 'n naweek weg, hier iewers along the way, is daar 'n kar so stikkie voor my, en dis gewoonlik 'n ou kar, en hy besluit, hy kan nie meer 5 sekondes wag nie, hy moet nou in die pad kom en ry. En dan moet ek van 120 af gaan 40, 60 se kant toe. Weet, en dan is daar een paar mooie woorde en een paar handgebare wat daarby saam gaan, wat niemand help nie. Bijvoorbeeld ook, jy weet, ek het, ek dink het was iewers die maand gewees, nou, toe ek terugkom van Potch af, en ek die bloemhof pad,
En nie op een van die draaie. Man, dit gaan lekker, die pad is lekker stil, lieflik. En nie op een van die draaie sien ek, hier is moeilikheid. Want die ewesklik besluit te wees, hy wil nie meer hier wees nie. Hy wil nou hier aan die ander kant van die pad wees. En hulle het ons een saak, hulle stap oor. Maar ek moet ankers daar so gooi. En weer eens wat saam gegaan het, baie groot geskrik. Eerste woorde wat in my mond het kom is, dankie Jesus. Maar die tweede woorde was nie so mooi nie. Want toe is ek nou bietjie kwaad vir die paard wat veronderstel is om na die beeste te kyk. En sommer vir die beest self ook. maar weer is die punt waarop ek daar neerkom is, hier is goed wat ek weet, as 'n Christen ek nie veronderstel is om op te tree nie. Maar in die oomblik, as dit soos Paulus sê, die sleg wat ek nie wil doen nie, die doen ek. En hier is maar klein voorbeelde, jy weet, hoeveel kere doen ons, wat ons, weet is hoeveel keer doen ons God ons nie moet doen nie, wat even moeite is om te doen, wat jou extra moeite vat om verkeerd te doen, doen ons nog steeds. En ek is maar dieselfde, partykeer doen ek ook extra moeite om sleg te doen. Maar weer eens, ek sal dit nooit goed praat nie. En in teendeel, hier is van speciale belang in ons land, baie van ons, en weer eens, ek sluit myself in dit in, hoeveel van ons het racistische neigings in onsself? En ek sal dit nooit goed praat nie, en ek weet dit is van die pad af, en ek weet dit is letterlik van die duivel af. Maar racisme het nie plek in Godse koninkryk nie. Daar is nie plek vir dit nie. God het ons elkeen gemaakt, so ons, daar is nie plek vir dit in sy koninkryk nie. Maar nou gaan Paulus aan, in vers 19, sê hy, the acts of the flesh are obvious. En dit sê ons nou, hoorie, ons moet nou nie, of die gees en die vlees is in strijd met mekaar, en nou gaan hier by vers 19, the acts of the flesh are obvious, sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions and envy, drunkenness, orgies, and the like. I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. Nou, net so vir die mense wat Afrikaans is, gaan ek het gauw in die nieuwe lewende vertaling lees, ook van vers 19 af. Die dinge wat ons sondige geaardheid ons laat doen is bekend. Seksuele sondes, onreinheid, losbandigheid, afgoderij, towerkins, vyandigheid, risie, jaloesie, woede, selfsugtige ambisie, verdeeldheid, partyskappe, afguns, dronkenskap, willepartytjies en sulke dinge. Nou, baie van die goed wat hy hier so noem, is 'n term wat baie ander dinge vasvat. Soos byvoorbeeld, as ons kyk na sexual immorality, ek het dit nou in Engels hier so neergeskryf, ek het ook maar bietjie gaan rondsoek vir van die goed. They say the first three sinful lifestyle Paul lists all fall within the category of sexuality. Sexual immorality is from the Greek term porneia, a catch-all term referring to any kind of sexual activity outside of biblical marriage. Adultery, bestiality, homosexuality, extramarital sex, promiscuity and so forth are all covered under this idea. Nou wat vir my skokkend is, jy weet, deesdae sê die mense, wie wat, dit is ok om porn te kyk, want dit is 'n goeie release vir 'n mens, so wie wat, dit is ok, gaan aan, maar ons weet, deur wat Paulus sê, enige iets wat buiten Godse idee van die huwelik is, is nie van hom af nie, en dis hoekom die idee van porn kyk, is nie van God af nie, en ons kan het nie doen nie, al sê die sogenaamde slim mense, hoorie, dit is goed vir 'n man om dit te doen, volgens God is dit nooit 'n goeie ding om te doen nie. En die volgende, nie soos eindelijk waar ek by uitkom, want impurity is so wye term. Ek het eindelijk gesoek, weet wat val onder impurity. Ek gaan nou die Griekse woord hier uitsê nie, dit is baie vreemd vir my, maar hy sê, it is referring to any kind of uncleanness in our thoughts, words and actions. Thoughts motivated by lust, greed or excess or part of this group. Nou kyk, ek het ook al baie gesê, weet, Jesus het even gekom om die gedagtes wat ons het te verander.
Nie net die manier hoe ons leven nie, want ek meen, dit is half nog makkelijk om jou leefwijze te verander om na iets te lyk, maar om jou gedagtes te verander om ook so te lyk. Dit is waar het begin moeilik raak en dit is ook wat Jesus vir ons kom doen het. Nou kyk, Paulus het nie hier so uitgesit, denk ek, om een volledige lys van te gee van wat ons nie mag doen nie. Ek meen, as jy kyk in die, even in die Oud Testament, is daar baie langer lyste van wat God gesê het, die mens nie veronderstel is om te doen nie. Maar hierdie is een beginpunt, wat Paulus net gesê het, hierdie is voor die hand liggend, hierdie is makkelijk om te sien, hierdie is nie goed wat ons verstel is om te doen nie. Maar nou kom ons by die andere kant van die koin, en nie so is waar eindelijk ons focus lê. Want even as jy kyk in die Oud Testament, jy weet as die profete een negatieve uitspraak gemaakt het, was het altyd gevolg door iets positief. En bijvoorbeeld hulle gesê, luister Israel, julle is bezig om aan te jaag, hierdie gaan gebeur as julle aanjaag, maar verander julle weer, ek sê julle seën en al die dinge. So, hy het altyd een negatief gestel en van daar af, dan sê hy, maar julle kan verander, dit hoef nie so te wees nie, hier so is hy positief. So hier kom Paulus ook, hy stel die negatief, hy sê, luister ouwens, hierdie is nou gedrag wat julle nie moet heen nie, maar hier so is hy positief. In vers 22 tot 25, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such there is no law. Those who belong to Christ Jesus have crucified the flesh with his passions and desires. Since we live by the Spirit, let us keep in step with the Spirit. Nou weer eens net die Afrikaans in die Nuwe Lewende Vertaling, maar die vrug van die gees, maar die wat die vrug van die gees voortbring, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie een wet nie. Nou, hierdie nege eigenskappe is eigenskappe wat elke Christen moet hê. Nou, ongelukkig het ek nog nie al 9 eigenskappe bemeester nie, want dit is een proces. Dit is een proces om te verander, om al hierdie 9 eigenskappe te hê. Nou, kom ons kyk na die volgende 2 verse. Die eerste is Matteus 3 vers 8. Nou, dit is Johannes die Doper, en dink hy was even bezig om mense te doop op die stadium, en hier kom die fariseers en die sadiseers, en ek kan nou nie precies onthou wat voor het gebeur het, maar duidelik is Johannes moeilik vir hulle, want hy noem hulle put vol slange. Nou, hy hier vers 8 sê vir hulle, produce fruit in keeping with repentance. So wat hy vir hulle sê is, luister ouwens, julle kan nie net hier staan en ja en amen op alles wat ek sê nie. Julle is nou veronderstel om vrug te dra, om te wys, dat hier waarop julle sê ja en amen, is nou deel van julle lewens en dit het julle lewe verander. En nou net so vir ons, sê dit, ons kan nie ook net sê, ja, ek is een Christen, ja, ek glo in Jesus nie. Ons lewe is veronderstel om dit te wys. Ons kan dit nie net uiterlik sê nie, ons lewe moet dit ook wys. En dan Johannes 15 vers 1 en 2 sê Jesus vir die mense, I am the true vine, and my father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does not bear fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful. So eerst sê hy, hoorde ouwens, ons is voorstel om vrug te dra, en dan sê Jesus, luister ouwens, hier moet dit gaan werk. Ek wil hê julle moet baie vrug dra. So wat gaan gebeur is, ek gaan bietjie begin snoei. Nou, die snoei, of kom ek begin so, die branches waarvan hy praat, is ons nou obviously mense. Want ons weet ook in die eindtijd is daar ons nou mense wat het nie gaan maak nie. Maar dit is nou nie die punt wat ek wil maak nie. En natuurlijk wil hy elke mens moet vrug dra. Maar verder meer sê hy, dat as jy gaan vrug dra, gaan jy gesnoei word, sodat jy meer vrug sal dra. Jy weet, terwijl ek nou hier so voorbereid, nou kom ek op 'n paar stories af, en hulle allemaal het een ding in gemeen. En dan gaan hy een van die stories vertel. Die ou sê het een wingerd by sy huis. En die ding lyk baie mooi. Jy weet, dit is nou nie een plaas wat Tom wingerd het nie, dit is nou een ou in sy jaar het hy nou een wingerd. En hy sê die ding lyk baie mooi, maar hy dra nie baie vrug nie. Hy sal net soos een bossie druiwe dra, een jaar. Maar hy het een vriend wat wel ken van die story, hy werk even op een wynplaas. Die vriend sê vir hom, nee, maar hoorie, want hy klaar nou by sy vriend en hy sê, dis nou wat gebeur, en sy vriend sê vir hom, maar hoorie, het jy die ding al gesnoei?
Hy sê, nee, kwit, nog nooit die ding gesnoei nie. En hy sê, nee, maar kom, ek doen dit vir jou. Die vriend kom daar so en hy snoei, maar kyk, dit lyk my, dit lyk rof, want dit is net takke en blare en goed wat die wereld vol lê. Dat die actually dink, hoor, ek het nie meer een wingerd oor nie, want hy sê, dit lyk of daar nou net een stok in die grond uitgroei. En hy het so vir die vriend gesê, luister, Tom, dit lyk my wingerd is dood. Hy sê, nee, kyk net, wacht nou vir die seisoen. In daai seisoen, sê, het hy soveel druiwe geoes, hy moes even vir sy biermense, moes hy van die druiwe gee, want hy kon nie, hy het te veel gehad vir homself. Nou net so, die snoeiproces is nie altyd lekker nie, maar dit is 'n proces wat ons gaan help om meer vrug te dra, om meer te lyk soos Christus. Nou, daar so is twee maniere van snoei wat God gebruik wat ek agtergekom het. Die eerste een sien ons in Jakobus 2 vers 4, en hierdie is nou die ene wat rarig nie lekker is nie, maar ek dink is ook een van die wat die meeste vrug sal dra. Is Jakobus 1 vers 2. Consider it pure joy, my brothers and sisters. Nou, ek gaan goeie so stop, wat interessant is vir my altyd van Jakobus, of hierdie deel van Jakobus is, toe hy die brief geskryf het, sê hy net, hallo, gaan het, hier so is wie ek is, en dan val hy dadelijk in met hierdie, hy mors nie eers tyd nie. So, I consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. So, daar word nie tyd gemors, hy sê, luister, ons, hierdie is wat gaan gebeur. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature, complete, not lacking anything. So die feit dat ons in hierdie goed ingaan, gaan maak dat ons meer vrug dra. Wanneer ons in hierdie goed gaan en deur gaan en volhou, dit is altyd die belangrike ding, en volhou, dit is wanneer ons gebou word. En hy praat nie van as ons deur hierdie goed gaan, nie, hy praat van wanneer ons deur hierdie goed gaan, want nie een van ons is gevry waarvan hierdie goed afneem. So ons gaan definitief deur hierdie goed gaan, maar selfs al staan ons nie sterk nie, selfs al val ons, selfs al ry iemand voor my in en ek het niks goed vir die ou te sê nie, die goeie nuus is, dan wys dit nog steeds iets vir myself en dit wys my waar ek nodig het om te groei, dit wys my waar ek nodig het om nog gesnoei te word. So of jy nou die trial wat hy noem volhou en deurstaan en of jy dit nie maak nie, al twee maniere hoe dit eindig, is een goeie ding vir ons. Want of ons groei daaruit, of ons leer iets van ons self daaruit. Nou die ander manier wat God snoei, is Johannes 15 vers 1 tot 3. Sê Jesus, I am the true vine and my father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit he prunes so that it may be fruitful. En dan sê hy, you are already clean because of the word I have spoken to you. So dit lyk my wat hy hierso sê is, ouwens, een van die maniere wat ek julle gaan snoei, is deur my woord. Deur die Bybel word ons ook gesnoei. As ons Hebreërs 4 vers 12 lees, baie bekende stuk, sê hy, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. So Godse woord, as ons het lees en ons delf daarin en ons bestudeer dit, dat is nie een oppervlakkige ding nie. Dit is een ding wat tot ons binneste toe gaan. As ons ernstig is oor hierdie goed en ons delf in dit in en ons wil verander, dan is dit een ding wat tot in ons diepste ingaan om ons te verander. Dit is net een oppervlakkige ding van, nee, jy mag nie moord pleeg nie, oké, Here, dit is reg, ek sal nie moord pleeg nie. Maar hy verander jou in so'n mate, dat jy dit nie eers sal wil doen nie. Inteendeel, toe Jesus gesê het, en weet, as jy vir jou broer sê idioot, dan gaan dit jou straf wees, en as jy vir jou broer sê raka, dan gaan dit jou straf wees. So even sulke goed, dit snij tot dit, en dat jy nie eers meer vir jou broer enige iets negatief wil meer sê nie, want daar is so liefde vir ander mense, dat jy nie meer anders kan, as om sulke negatieve goed vir hulle te sê nie. Jy wil dit net nie meer doen nie. En dit beteken, Godse woord word gebruik as 'n type maatstok vir onself, of 'n type maatstaf. Dit sê vir my hoe ek moet optree as 'n Christen, en hoe ek moet dink as 'n Christen, want dit verander ons van binnen af buiten toe. Want dit help nie, net ons uiterlijke is verander, maar ons binnenste lyk nog steeds vrot nie. Alright, so ons moet die Bybel as 'n spieël gebruik,
ons moet onszelf bestudeer met die Bijbel als verwijzing, met die Bijbel als een maatstaf. En dit is niet altijd makkelijk nie. So gesê, daar is baie dinge wat ons nie, weet, as een Christen nie veronderstel is om te doen nie. En as een Christen wil ek nie eers meer baie van die goed doen nie. Dit is wat Paulus sê in Romeine 7, dat was vers 19. For I do not do the good that I want to do, but the evil I do not want to do, this I keep doing. So even Paulus, ek meen, hy was die man wat die meeste van die Nieuwe Testament geskryf het. Paulus was opgeruk in die hemel in, en nog steeds kom hy en hy sê, die goed wat ek wil doen, die kan ek nie doen nie, en die slegte wat ek nie wil doen nie, die doen ek. Even hy het gesukkel met van die dinge. En hy gaan aan, in vers 24 om te sê, O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? Hierdie lichaam, wat tot die dood bestem is, wie gaan my red van dit af? Maar ons weet ook nou, daar is net een wat ons kan red van dit af, en dit is net Jesus. Net Jesus kan ons redding bewerkstellig, wat ons kan verander, wat ons kan laat vrug dra. Hier so vir die Korintiërs, in 1 Korintiërs 3, nou lyk my die mense begin onder mekaar praat, en die een klomp mense sê, yes, hoorie, ek het op bekeer gekom onder Paulus, en die ander klomp mense sê, ja, wel, ek het op bekeer gekom onder Apollos. En hier sê hy vir hulle, van vers 6 af, I planted the seed, and Apollos watered it, but God has been making it grow. So neither the one who plants nor the one who waters is anything, but only God who makes things grow. The one who plants and the one who waters have one purpose, and they will each be rewarded according to their own labor. For we are co-workers in God's service, you are God's field, God's building. So God is die enigste een wat ons laat groei ook, wat ons vrug vir ons gee en laat groei ook. So as hierdie traals gaan, is dit dalk die saad, of dis dalk saadeslag geplant in dit gooi water, of as jy die woord lees, is dit water wat op die saad gegooi word. Maar dit maak nie saak nie, want God is altyd die een wat ons sal het vrug dra. Nou, hierso in sy tweede brief van die Korintiërs, nou begin Paulus met die ding, en voordat daarby kom, dat was een gebruik gewees in die tyd. Ek dink dit was nie een goeie gebruik gewees, en ek dink dis hoe Paulus ook hier stuk geskryf het. Nou, voor mense, apostels of evangeliste of enig iets nou na hulle toe gegaan het, het hulle briewe geskryf, weer een soort van een CV, en gesê het, hierso is ek, dit is wat ek doen, en hierso is my CV. Hier kan julle sien, dis alles wat ek gedoen het. En Paulus sê vir hulle, dis nie game wat ek speel nie. So nou sê hy vir hulle, you are our epistle written in our hearts, known and read by all men. Clearly you are an epistle of Christ ministered by us, written not with ink, but by the spirit of the living God, not on tablets of stone, but on tablets of flesh. That is of the heart. So Paulus sê, as julle wil weet wie ek is, en as julle wil seker maak, ek is van God afgestuur, gaan kyk hierdie mense. Gaan kyk hoe hulle levens verander het. Want duidelik het julle geweet hoe hulle was. Maar hier is hulle verander, hier is nou die vrug wat hulle dra. En nou net so vir ons, die vrug wat ons dra, die lewe wat ons lewe, wys vir ander mense, ons is van God af. Dit wys ons is deur, as ek nou so kan stel, deur die doopwaters, ons het al die dinge gedoen, ons is bekeerd. Ander mense lees nou ons briewe. Jy sien, een jaar of twee terug, toe begin ek baie geïnteresseerd raak in, nou nie direct nie, was indirect het ek geïnteresseerd geraak in filosofie. Jy weet, en as mense wat baie slim is, dan kom hulle met hierdie argumente vir Godse bestaan en teen Godse bestaan. Nou, duidelik denk ek, die argumente vir Godse bestaan is sterker, want ek glo nog in hom. Maar, nie allemaal is so geïnteresseerd daarin nie. Ek denk meeste mense is geïnteresseerd in 'n persoonlike ding. Want ek na iemand toe kom en sê, yes, wie jy, hier so is hoe ek was, hier is hoe my leven gelyk het. Ek het hierdie aangejaag, ek het dit gedoen, ek het dat gedoen, en toe kom ek by Christus uit, toe sien ek wat hy vir my gedoen het, en hier so het my leven verander, hier is hoe ek nou lewe. En dit is hier die persoonlike ding, dit is een van die redes hoekom ons vir ons stels om vrug te dra, so dat ander mense kan sien wat Christus in ons leven doen, wat ander mense kan sien wat Christus al gedoen het. Want as hy dit een keer gedoen het, dan kan hy dit vir 'n ander ou doen. As hy dit vir my gedoen het, dan kan hy dit vir Etienne doen.
Als hy dit vir Corneille gedoen het, dan kan hy dit vir Jason doen. As hy vir die een doen, dan sal hy vir die ander ook kan doen. So as my lewe kan verander, en ek kan goddelike vrug dra, meeste van die tyd, dan kan ander mense se lewe ook verander. So ek het nou hier so ver uitgepraat, so ver vooruit gepraat. So ja, so die vrug wat ons dra, is 'n bewys dat ons aan Jesus behoort. Hoe kan ek sê ek is 'n Christen, maar ek lewe nog soos die wêreld? Nou kyk, soos wat ek gesê, dit is 'n proses. Jy weet, daai eerste week, even daai eerste jaar nog, van dat op die kere gekom het, het my lewe nog baie gelyk soos die wêreld se. Daar het klein veranderingkies gekom. Maar hoe langeriker gesin geword, hoe meer radikaal het die veranderinge geword. Party mense is andersom. Party mense, as hulle bekering kom, daai eerste week, daai eerste maand, daai eerste jaar, het hulle so radikaal verander. Maar nie almal se lyk so nie. Myne was weer meer geleidelik gewees het my verandering gekom. Maar die feit bly staan is, hoe kan ek vir mense sê, ek is 'n Christen, hierso is die goeie nuus van Christus, maar my lewe lyk nog steeds soos iemand wat in die wêreld is. Ek lewe nog soos die wêreld, en ek praat nog soos die wêreld. Want weer eens, hier is die vrug van die gees, love, joy, peace, forbearance, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Nou in my lewe voor Christus het ek 'n paar van dit gehad, maar dit was ook net wanneer ek het wou gehad het, want in die wêreld is baie selfsugtig, ons dink aan ons self. Maar hierso in vers 14, sê Paulus, for all the law is fulfilled in one word, even in this, you shall love your neighbor as yourself. En hierso is wat ek dink nie dis per toeval, dat Paulus hierdie 9 eienskappe in die volgorde gesit het nie, want ek dink die een het die uitwerking op die ander ene. Uit liefde uit, komma joy, uit joy uit, komma peace, uit peace forbearance kindness, ek dink elkeen vloei so op mekaar. Nou as ons net vat, weer eens, kom ons vat net terug en kyk na liefde, en allemaal weet, die stuk wat gaan oor liefde is 1 Korintiërs 13. Though I speak with the tongues of men and angels, but have not love, I have become a sounding brass or a clanging cymbal. Nou, ons allemaal weet hoe lelik daai gelyk kan wees. Ek dink ons het nog cymbale hier achter in die stoor, ek kan bietjie slaan op hulle, en dan sal jy die idee van wat hy nou eintlik hierso sê. And though I have the gift of prophecy, and I understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my good deeds to feed the poor, and though I give my body to be burned, but I have not love, it profits me nothing. Weet, hierdie laat dink my so aan wat deesdae begin gebeur, dat ek nie verstaan nie. Ek ken nie TikTok nie, ek is nie deel van die generasie nie, dat frustreer my. Maar ek het ook al gesien wat die mense doen is, of Facebook Live, of 'n Facebook video. Ons wil die ou nou kom, jy weet, en hy vat soos $100 of iets, en dan sien nou een man wat nou haweloos is, dan maak hy nou hierdie groot video daarvan, en hy gee vir die man die geld, en die man is blij en alles. Maar hoekom is dit nodig om 'n video te maak? Want dit gaan vir hom oor homself. Dit het nooit gegaan oor daai ou nie. Dit het gegaan oor homself. Even, en ek is baie versigtig om dit te sê, want dit hang aan wat die intensie is, en ek kan nie mense intensie van laar te sê nie. Maar ek weet ook, daar is even mense wat dit doen. Weer eens, hulle doen goed vir die mense wat op straat is, maar hulle maak een video daarvan, maar hulle deel ook die gospel met die ou. Wat op zichzelf nie sleg is nie, maar weer eens, mens moet kyk na die intentie van jou hart, want as die intentie van jou hart nie is vir uiterlijke, vir absolute liefde vir die man nie, dan gaan het oor jouself, en jy wil net vir allemaal wees hoe mooi en oulik is jy, dat jy iets vir iemand anders gedoen het. So hier in vers 4 gaan Paulus aan, love suffers long and is kind. Love does not envy, does not parade itself, is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in truth, bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. Love never fails. So even in hierdie lys wat Paulus gesê, dis wat liefde is, kan ons al klaar van die vrug van die gees sien. So hierso is wat ek dink. Ek dink, liefde dra alles, dit dra die 9 eienskappe van die vrug van die gees, en natuurlijk, dit dryf alles, dit dryf dat ons die vrug van die gees ook sal uitlewe. Want alles wat ons doen, word gedoen as gevolg van liefde. Even al vat jy die, ek dink Afrikaans sê die 5 ampe, wel, praat die 5-voudige bediening, in Efesiërs 4 vers 11 en 12,
And he gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors, and some teachers, for the equipping of the saints for the work of ministry, and for the edifying of the body of Christ. Nou die mense in hierdie bedieninge, 'n evangelis, doen nie wat hy doen, omdat hy mense haat nie. Dit is omdat daar so uitermatige liefde is vir mense. As jy vat Reinhard Bonke in daai tyd, ek dink dis nou Daniel Kalenda wat by hom oorgeneem het, wat hier in Afrika ingaan. Dit moet net wees, omdat daar soveel liefde vir die mense is, soveel liefde vir die verlore mense. En even die ander ampe wat hier so is, die apostels, die profete, die pastore, die, hoe vergeet ek nou teacher in Afrikaans? Die wat? Die leraar, dankie. So even dit word gedryf deur 'n liefde vir mense. Want ek sal vir jou sê, as daar nie 'n liefde vir mense is, eerstens dan help het niks nie, en tweedens, jy sal altyd iets anders kry om te doen. Dit word altyd gedryf deur 'n liefde vir mense. 'N liefde vir mense, 'n liefde vir die verlore, 'n liefde dat hulle na die waarheid toe moet kom. En liefde is die drijfkrag. En liefde vir Godse mense drijf die vrug van die Gees in ons leven ook. En dan natuurlijk, dit is Godse liefde vir ons, wat hom drijf om ons te snoei, om ons meer soos homself te maak, dat om ons meer vrug te laat dra, sodat ander mense ook by ons sal uitkom. Amen, kom ons bid. Here, baie dankie dat ons kan weet, U is die een wat ons snoei. Vader, in die moeilike tye, is die een wat ons nog steeds snoei. Ek weet, is nie lekker om dier die goed te gaan nie. Maar Vader, nog steeds sê ek dankie, dat U dit gebruik om ons meer soos Christus te maak. Here, ek wil bid dat wanneer ons U woord lees, dat ons sal verander meer soos U, dat U dit sal ook gebruik om ons te snoei. Here, ek wil bid vir hierdie week wat nou gaan kom, Heer, dat elke van ons, wanneer ons of dier een moeilike ding gaan, of wanneer ons Bybel lees, Heilige Gees, dat U ons sal herinner, dat U is besig om aan ons te werk. Heer, ek wil bid dat enig iets wat van die wereld af is, enig iets wat vuil is, dat U dit sal uit ons lewens uithaal, dat al wat sal oorbly, is U. Want U is die een, U is een wat ons vir al soveel gedoen het. As dit nie vir Jesus was nie, vir die absolute liefde, Heer, dan sou nie een van ons hier gewees het nie. Maar Heer, ek wil bid dat U ons net al aanhou snoei en aanhou snoei, dat al die drek van die wêreld kan afgegooi word. En al wat oorbly is heiligheid. Dat ons ook kan sê, I am holy because my God is holy. Dat ons ook kan sê, ek doen dit want Jesus het dit gedoen. Heer, ek bid dat U vir ons soveel liefde sal gee. Heer, eerst is vir ons self, want U sê, love your neighbor as yourself. Heer, ek bid dat U vir ons liefde sal gee vir homself, dat ons sal weet wat is ons waarde, dat ons sal weet wie is ons in U? Want as ons lief is vir onsself, dan kan ons lief wees vir ander mense. Here, en dat liefde ons drijfkrag word, dat dit ons engine sal wees. Liefde vir God en liefde vir mense. In Jesus naam. Amen. Dankie, Obuta. Net voordat ons klaar maak, ek wil net endorse, gauw, gee my net gauw so 3/4 minuut. Yes. Maar ek is so bewus vir oggend van die liefde, van dat God uit sy liefdevolle hart met ons praat. Ek het nie geweet wat jou gaan bedien vir oggend nie. En toe hy begin bedien oor dat die Here ons reinig, dat die Here ons skoon maak. Ek meen, wat het ek voor die tyd bedien is, juist oor die Here spreek in harte in. En as ek dit beleef, as ek dit altyd, ek moet toe hy nou so praat, toe besef ek, maar die Here wil eindelijk ons harte bemoedig, en ons harte kom bou vir oggend, stem jy saam? En ek ervaar so 2-ledige challenge vir oggend. En challenge nummer 1 is, kom ons laat die Here toe, om ons te snoei. Sal ons die challenge vat vir oggend, en
as jy 'n man en 'n vrou langs mekaar sit of vriende of iets, denk jy nie sommer jy wil iemand sê, man, help my, bemoedig my vandag, onthou die goeie nuus is. Paulus sê, dit wat ek wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie doen nie, dit doen ek, en al die goedes en die skorrelgoed wat ek wil was, dit was ek nie, en die bed wat ek nie opmaak nie, dit maak ek toch op, en al die goedes, nee, ek joke nie, maar in het alles, sê, gaan hy net die volgende vers aan, van Romeine 7 na Romeine 8, en hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is. Nie so niks wat die Here praat in ons harte, geen challenge, wat die Here jou mee challenge vandag om te sê, ach kom ek, laat my toe om terug te sny in jou lewe. En Johan, kom plant sy olyfbome daar by ons, maar hy sny die bome terug asof daar niks is. Nie, nou denk ek by myself, is nou nice, is net so'n stikkie stok waar daar oorblij. En toe hy nou so praat, toe denk ek daar aan. Maar geliefdes, die tweede gedeelte van die challenge is, kom ons vat hierdie challenge om mense lief te hê. Onthou, die van julle wat by ons in huis kom, of al wat al ons al meegesels het, sal weet, ons staan baie sterk op hierdie uitgangspunt wat sê, people don't care how much you know, until they know how much you care. En kom ons maak dit, Paulus sê, ouwens, hy sê, ek kom na julle, die liefde van Christus dring my na julle toe. En dan het nog een laaste ding, wat is die eerste sonde? Ons het een ruk terug daarover bedien, maar wat is die heel eerste sonde? Die heel eerste sonde, as ons nou terugdink, was nie toe Kain van Abel doodgeslaan het nie, en was nog een rukkie terug, en rukkie terug, het was nie toe Adam die appelkie gebyt het nie, gaan nog een rukkie terug in tyd. Jees Felies, jees druk. Toe die duivel, die Lucifer homself teenoor God verhef het, en wat gebeur, maar wat sê Esegiel 28, wat was die root? Die skrif sê, hy het bewus geraak van sy eie skoonheid. Met ander woorde, he fell in love with his own beauty. En met ander woorde, die begin, die hele root van waar kom sonde vandaan is self. Hoogmoed, die oomblik wanneer die ek factor. En geliefdes, kom ons, wanneer die ek factor op die toneel kom, kan ons maar so nice probeer redeneer soos wat ons wil. God kan nie werk in ons lewens nie. En dit is daai ding wat sê dat I lay my life down. En kom ons neem hierdie challenge aan. Stem hier saam. Is dit nie 'n great challenge om te sê, Here, ek vat vandag hierdie woord en dankie dat U sê ek wil jou reinig. Ek wil jou reinig van jouself. Is dit reg so? Amen. Nou goed, en ons gaan nou kom ons so 'n laaste song sing. Wilja, Melissa, sal julle ook gou kom? Rodai gaan nou vir jou sê. Ok, Lord of Creation, ja. En dan, nou wonder hulle wat, ons het hom nie geoefen nie so, maar in elk geval, ons is lekker rustig vir oggend. Ek wil net genoem dat, van volgende week wil ek so bietjie bedien, so paar boodskappe in 'n ry bedien oor die kruis, wat regtig in die geestesrealm gebeur het, bietjie lering gee rondom die kruis, die krag van die kruis, daar is daai skrif, wie van julle het ken daai skrif in 1 Korintiërs 2, wat sê, as die duivel geweet het, ken julle, as hy geweet het wat hy doen, die dag toe hy Jesus gekruisig het, so hy nooit Jesus gekruisig het, as hy geweet het wat gebeur, so in die krag, die krag van die kruis. Goed, so, ons bykie so van volgende week een bykie lering gee. Dankie, Boeta. Yes.